ek was in 'n hospitaal in Klerksdorp gewees. Ek was baie, baie siek. Ek was vir 3 dae bewusteloos. En die mooiste, al wat ek van 3 dae onthou, is 'n wit wasige figuur wat in my deur gestaan het. Dit het gelyk soos 'n chiffon wat oor die persoon is. En daar was nie voete nie. En toe ek bykom, na 3 dae, toe was die figuur weg. En ek glo vandag, God het vir my 'n engel gestuur wat vir daardie 3 dae opgepas het.